Ek is vanoggend hier by George Biblioteek en dit is die launch van die Nasionale Biblioteek Week. En dit hou allerhande lekker dinge in vir die mense en die drie dames gaan vir ons vertel wat hier aangaan. Van links. Ek is Gertie. Ek wil die belangrikste ding vir biblioteek is ons wil lees bevorder is op bemarking van ons biblioteke. Maar ek wil asseblief die lede daar buite vra as julle baie laat boek het, bring julle boeke in vir die week. Ons gaan die boete afhaal. Julle hoef nie 'n cent te betaal nie. Ons soek ons boeke terug asseblief. Dis goeie nuus. En vir wie het ons hierso? Goeiedag, ek is Rensha en ek is van Little Readers in George. Ons leesskool wat lees aanmoedig by vanaf 'n baie jong ouderdom leer ons kinders deur middel van spel, leer ons hulle klanke foneties reg aan en ek is baie dankbaar om saam met die George Biblioteek te kan partner, soos hulle sê. Ons gebruik op 'n maandag die fasiliteite hier om ons boek by die kinders hiernatoe te bring en saam te lees en die kinders ook bloot te stel aan die wonderlike fasiliteite by die biblioteek. En ja, as jy enigstens enige verdere inligting wil hê, kom loer maar net by die biblioteek. Ons en ek sien julle het 'n oulike stalletjie ook hierso vandag, ja, waar mense kan sien wat dit is wat julle doen en aanbied. Al ons produkte en dan as julle meer wil weet, kan julle maar net op ons webtuis te gaan loer of julle kan by die biblioteek 'n draai kom maak. Ons pamflette is hier en ek is op maandagmiddag van 1:00 tot 5:00 by die biblioteek. Wonderlik. En heel aan die punt. Goeiemôre, my naam is Gerlyn Miller. Ek is die kinderbibliotekaris by George Biblioteek en dis 'n wonderlike geleentheid wat ons vir die gemeenskap wil gee om net 'n uitreiking te doen en te sê dat biblioteke is nog belangrik. So bring julle kinders, mamas en papas sodat hulle kan deel wees van hierdie wonderlike bibliotekweek vir 2020. Ons sien uit om julle te sien. Baie dankie julle.